Dinsdag 16 Desember lees ek vir ons uit Romeine 5 vers 1. God het ons dan nou vrygespreek, omdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vasstaan. Hierdie teks is vir my altyd ingrypend, omdat dit vir ons baie moeilik is om te glo, dat God skuld en sonde voortdurend wat ons in ons dra net so vergewe deur sy genade. Dit is 'n ander geloof as die oortuigings wat ons in ons ronddra oor die straf en die vergelding. En alhoewel die teologie van God se vryspraak eintlik van kleins af in ons ingeburger is, ons het dit geleer, en ons dit Sondae in liedere kom besing, ervaar ons dikwels nog nie die vrede en die versoening van God se onvoorwaardelike vergifnis nie. Dit is vir ons maklik om ons foute en tekortkominge voor die Here te kan bely, maar dikwels baie moeiliker om God se vergifnis en genade en die waarheid van sy vryspraak te ervaar, aanvaar en dit laat vrugte dra. Ons hardloop maar dikwels net weer in die ronde rond en tel weer die pakkie van skuld op wat ons so aan verslaaf raak en die gevoel om altyd in die lewe daarmee te worstel. Paulus getuig oor hierdie selfde probleem in die boek van Romeine en moedig ons aan om hierdie sirkelgang te verbreek deur in God se genade vas te staan. Hy sê dit spesifiek. Wat beteken dit vir jou vandag om by die plek te kom om te hoor dat daar in Jesus Christus se genade vrede tussen jou en God is? Hoe raak hierdie vrede jou en hoe spoor dit jou aan om jou lewe te groei en bo kwessies uit te styg wat in jou verlede lê? Hoe omskep God se genade jou eie onvrede in sy vrede? Kom ons bid saam. Here ons God, u woord sê dat ons, omdat ons deur geloof geregverdig is, vrede het met u deur ons Here Jesus Christus. Dankie vir hierdie vrede wat nie uit ons eie pogings kom nie, maar wat uit u genade ons kom vrymaak. En daarom, Here, help ons om u vergifnis met 'n oop hand te kan ontvang, sonder om onsself te veroordeel, sonder om vas te hou aan die skuld en die skaamte. Leer ons om te leef vanuit die waarheid dat u genade groter is as ons sonde en dat u liefde sterker is as ons vrese. Dankie vir die vrede wat u vandag in ons bring, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Laat ons daarin leef elke oomblik van die dag. Amen.